meemore. Dit is lekker om saam met julle te kuier. Ek is Stefan Zili en vir oggend kuier 'n groot vriend saam met ons, Mord van Sitters en um al baie jare saam met die gemeente wat hy stap, sy bediening ook saam met van ons gemeentelede, aan hulle personeel en is lekker om ook um saam met hom te kuier. Hy gaan veraloggend vir ons uit die woord uit hierdie vraag antwoord. Die goeie nuus is doetjie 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 vir die laaste paar weke het ons bietjie na hierdie vraag gekyk en gesê ons alkeen beleef dit verskillend en ons het vermoed gevra om vir ons 'n so bietjie hieroor te kom deel. Wat was sy belewenis die laaste 6 maande as ons die vraag vra: "Die goeie nuus is, hoe lyk dit?" So kom luister saam met ons en geniet vanoggend se boodskap ook. Goeiemôre. Groete in Jesus naam. Dit is vir my vanmôre eer en 'n voorreg om uh, saam met ule die goeie nuus van Jesus Christus te kan verkondig. Kom ons bid saam. Vader, ek sê vanmôre vir die baie dankie vir die genade wat genoeg is. Here tot hier toe was U vir ons goed. Wat vanmôre Here, dit wat U op my hart geleer het, seën dit. Hulle wie gaan in luister, Here, ook tot hulle harte en hulle gedagtes, sal vir lippe van klei in Jesus naam. Amen. Ek wil vanmôre praat oor die nou is die tyd, die voorbereiding vir die wederkoms van Christus Jesus. Ek glo ons almal vandag, ons dink aan terugkeer na level 1. Maar ek glo dat in hierdie tyd het God vir ons 'n geleentheid geskep om vir ons gereed te kry vir sy wederkoms. By 'n keer voor COVID-19 het ons algehoor predikers praat van Jesus is coming, he's coming soon. But he's coming for those for halal wie voorberei is. As ek Johannes 14:1 en 2, dan sê die Here hy gaan weg om vir ons 'n plek voor te berei. Die hemel is 'n plek, 'n voorbereide plek vir voorbereide mense. En ek glo as persoon self as kerkleier as prediker het ek vir my in hierdie tyd het dit baie meer duideliker geword. Die genade van die Here wat hy vir jou en vir my gee dat ons Ons kan voorberei daar was dalk nog uh, dinge in ons se lewe in soos uh bitterheid daar was onvergewensgesindheid ek uh kwaad en daar uh, seker dinge wat nie kon wat ek nie kon klaar mee kry nie maar ek glo in hierdie tye in het God vir ons 'n geleentheid gegee vir jou vir my die wêreld om ons voor te berei vir sy wederkoms ek wil 'n skrif lees hier in Psalm wat die Bybel van praat ons almal kan weer klang vind in dat ons ons het deur 'n moeilike tyd gegaan. Mense het hulle werke verloor, families het familielede, geliefdes aan die dood afgestaan. Maar Lester, wat gee God vir ons hiersou? Hy sê in Psalm 9 vers 10. Soos die Here dan 'n rotsvesting vir die verdrukte. 'n rotsvesting in tye van benoudheid. Ek kan resonate en ek kan ek ek glo baie van ons, oor groot 'n meerderheid van ons, het verdruk gevoel. Ons het ons het benoud gevoel. Daar was dit was daar. Maar in hierdie tyd het God ook vir ons kom wys hoe groot sy liefde is. Ek dink in geval as ons nie 'n familie was voor Covid-19 nie, 'n familie van gelowiges, dan sou ons dit nie gemaak het nie. Ek het die ons het altyd gehoor van die bloed van Jesus. Maar weet jy wat het ek uitgevind? In hierdie tyd van Covid het die liggaam van Christus het sterk na vore gekom. Want die gelowiges hante by mekaar gesit dat ons deur tegnologie het ons by mekaar uitgekom om mekaar te bemoedig te op te lig en ook te help. Daar was tye waar ons as dit nie so was vir hierdie benoudheid nie dan het ons nie die kerk in sy volle almag geervaar en gesien nie. Ek het in hierdie tyd in agter gekom dat ek moet my in my voor te berei is daar sekere dinge wat ek moet doen. Volgens God se woord, eerstens, ek moet gehoorsaam wees aan sy woord. Die wil van die Here moet in my lewe geskied. Wat is die wil van die Here? Daar in Tessalonisense praat Paulus van om heilig te lewe, jou heiligmaking. Hierdie tyd het dit het dit vir my meer as ooit saak gemaak. In my familie in my huis ons kon meer tyd saam met mekaar spandeer. Want weet jy wat? Dit is 'n hartsaak. Dit is nie van jou hoe jy jou jou intellek en in dit nie. Baie mense het hulle rug gekeer op die Here in hierdie tyd en dit is jammer om te sê dat ek dit ervaar. Waar ek uh, ek word uitgeroep na families en om om te gaan saam met hulle bid en so, waar mense ouers met hulle kinders beklei omdat hulle nie gewoond is om so met mekaar te wees nie. Daardeur het hierdie pandemie, hierdie inperking het ook sy positiewe kante gehad waar families wat nooit gewoond was om so langtye met mekaar te wees om rondom die woord te kan vergader en mekaar te om mekaar te kan verdra nie. Ek lees in die Bybel in Psalm 66 en sê 66 vers 18. Lees ek die skrif sos ek net oegenoem het in die begin dit is dit is oor grootendeels is dit 'n hartsake. Wat gaan in jou hart en aan? Hoor wat sê hy in vers 18 van Psalm 66. Hy sê as ek ongeregtigheid bedoel het in my hart sou die Here nie gehoor het nie. Ek kan nie met motiewe na die Here toe kom nie. Dis hoekom so ek my titel, die boodskap titel nou is die tyd Kom ons kry ons gereed. En dit is 'n hartsake. As ek kyk na die Saligsprekinge van Jesus in Matteus 5 die 8ste vers aan sê: Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. So dit is 'n uitgemaakte saak. Dit ek en u moet ons gereed kry in die sens van in die manier om ons harte aan die Here te gee sodat hy ons kan gereed maak vir sy wederkoms. Uh ek het ook uitgevind in hierdie tye dan dat volgens Markus 14 vers 38 sê die Bybel dat Jesus praat dat hy sê waak en bid dat jy nie in die versoeking kom nie. Want die liggaam is swak, maar die gees is gewillig. Dankat jy in hierdie tyd wou jy opgee. Dankat jy uh depress ge word in hierdie tyd. Dankat jy gevoel maar waar is die Here? Ek wil nie vanmôre sê as op as jy op hierdie woensdagoggend of hierdie môre nog kan asemhaal en jy's nog in die, in die land van die lewendes, God het jou deurgedra. As ons kan terugkyk soos die psalmdigter sê daar 'n dankbare terugblik in Psalm 105 die opskrif is dit kan ons terugkyk en sê ek was benoud. Ek was verdruk maar die Here het my deur gedra. Hoeveel te meer moet ek kom nou in hierdie tyd moet ek kom die lof prys aan hom toeswaai omdat hy my sterkste is, my refuge is in hierdie tye nie. Dan is daar skrif van Filippense 2 wat Paulus skryf. Hy sê werk jou eie heil uit met vrees en bewung ons uh, ons ons comfortability was weggenem deur hierdie pandemie. Dit is nou dat dat 'n groot verandering gekom. Daar is nou 'n nuwe tipe van normaal. Hoe gaan ek aan? Ek verstaan nou wat Paulus skryf daaroor in hierdie tyd van pandemie. Hy sê werk jou eie huil uit met vrees en bewang. So ek ken u moet werk aan dit. Dit is nie ek het die Here aangeneem, ek het daardie gebed opgesê en nou se gou kyk nie. Nee. Jy moet werk daaraan sodat jy gereed is wanneer die basyn blaas, wanneer hierdie hemel jy oopgeskeur word en Jesus kom af, dan moet jy ek ons moet gereed wees vir sy wederkoms waar hy ons kom haal. Onthou ek het aan die begin gesê hemel is 'n prepared place. 'n voorbereide plek for prepared people. vir mense wat voorberei is. Ek glo hierdie 6 maande van inperking COVID-19 en allerlei ander dinge dit het dit vir my en ek glo ook vir u 'n geleentheid gegee om ons voor te berei, om ons reg te maak, om reg te maak met andere vir wie u nie iets doen en gehad het, waar bitterheid was, waar kwaad was onvergewensgesindheid. Ek glo hierdie tyd want ons was voor Covid-19 was ons te besig. Ons het nou en dan net ons ageslaan op die woord, ons het nou en dan by by eenkoms van die heiliges bymekaar gekom wanneer ons tyd het. Maar God het vir ons tyd geskep vir my, vir jou, vir ons, die wêreld, nie net hier in Suid-Afrika nie, maar reg oor die wêreld waar ons kan besin en volgens sy woord in Psalm 9 maar ons verdruk was, maar ons in benoudheid was, het hy vir ons deurgekom. Ek wil afeindig om te lees net hierdie skrif in Lukas 13 vir onsveld. Ek wil net af afeindig met hierdie. Laat ons nie onkan gevang word nie. Dan sal hulle begin sê vers 25. Wanneer die eienaar van die huis opgestaan en die deur gesluit het en hulle begin buitekant te staan en aan die deur te klop en sê: "Here, Here, maak vir ons oop." Sal hy antwoord en vir hulle sê: "Ek ken julle nie waar waar julle vandaan is nie." Dan sal hulle begin sê: "Ons het in die teenwoordigheid geëet en gedrink en u het ons op straat geleer." En hy sal sê: "Ek sê vir julle, ek ken julle nie waar julle vandaan is nie. Gaan weg van my al julle werkers." van die ongeregtigheid. Laat dit nie wees dat hierdie woorde aan jou en my geuiter word nie en mag die Here u seën. Baie dankie.